'n Hartlike goeiemôre. Ek groet julle weer vanoggend uit 'n ijskoue Pretoria. Jo, die liggie is nog fris hier aan ons kant, maar nou ja, daar is baie plekke wat baie koeler en kouer is as ons. Ek dank net die Here vir die voorreg om elke dag my oë oop te maak, hierdie wêreld in die oë te kan kyk, maar die lekkerste lekker om by jou deur van jou huis uit te stap, op te kyk en te sien hoe die Here voorsien in die voeltjie wat so rondvlieg. Ek sê altyd vir my vrou dat hulle vlieg hier buite rond, hulle oes nie, hulle saai nie, hulle maak nie skure by mekaar nie, maar elke dag voorsien en versorg God vir hulle. En so kyk die Here, so sorg die Here vir elke van ons wat aan sy hand vashou, wat hom loof, eer en prys en aanbid en vir hom lief is. En ek kan soveel boeke skryf van die wonderwerke en tekens wat ek in my lewe, hoe die Here deurgekom het vir my. En dit is net 'n absolute ere voorreg om hom te aanbid te dien, en ek vat my werk so ernstig op. Van die eerste dag wat ek tot bekering gekom het op die 11de van die 11de 2013 tot hier waar ek vandag met jou praat, dit sal altyd 'n voorreg wees om in die naam van die Here te kan praat, bemagtig te kan wees, gesag autoriteit te kon ontvang om uit te gaan en 'n verskil te bring, maar ook verantwoordelikheid te vat in dit wat ek vandag op die tafel gaan sit, dit wat die Here natuurlik op my hart kom lê. My liewe broer en suster, ek wil nie tyd mors vandag, ek wil hierdie leerstelling nie lank maak nie. Maar die leerstelling, die woorde wat die Here op my hart kom lê, het is iets wat baie mense raak, wat ek en jou raak, wat baie mense wat op my pad kom raak. En dit is as jy sterf, as ons sterf, waar gaan jy heen? Jy weet my liewe broer en suster, jy hoor altyd met alle respek, en ek weet dit is miskien nie uit, mense is nie as pris as hulle so praat nie, dit is ook nie noodwendig uit dwaasheid nie, maar is ook nie uit wysheid uit nie. Wat mense sê, jy sal altyd hoor as hierdie persoon gesterwe het, nou is hy in die hemel, of nou gaan hy hemel toe, of weet jy wat, gelukkig weet ons hy is klaar in die hemel, of sy is klaar in die hemel, of die kind is klaar in die hemel. Jy weet mos hoe werk mense, hoe praat mense hier buite, en dis hoekom baie mense praat oor sekere dinge waarvan hulle geen kennis dra nie, waarvan dit wat hulle praat, dit wat hulle hoor, dit wat hulle verkondig, dit wat hulle versprei hier buite, toets hulle nie met die stem van die Heilige Gees. Hulle maak nie seker nie, en weet jy wat, so hou mense soms vas aan 'n halwe waarheid wat nie so is nie. En die Here druk vandag hierdie leerstelling op my hart om dit ook vandag na jou toe te bring. Of jy al in geseënde jare is, 'n jong oom, 'n ou tannie of 'n ou oom in geseënde jare, en of jy 'n jong man is, 'n jong vrou, of jy 'n kind is, is belangrik dat jy luister wat vandag na jou kant toe kom. Onthou, baie belangrik, kinder val onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is. 'N Ander vrou het my nou dag vra, waar kom ek daaraan? Waar staan dit? Dis nie skriftuurlik. Toe sê ek, dit is skriftuurlik. Jy weet wat, as ons kyk na byvoorbeeld Suid-Afrika, tot jy 18 jaar oud is, kan jy nie drink nie, jy kan nie drank koop nie, jy kan nie kar bestuur nie, jy kan nie skuld gaan maak nie. Verstaan jy, daai tipe ding, ons land sien volwassenheid in die lig op 'n 18-jarige ouderdom, en dit is hoe die gesag wat bo ons gestel is, ons regerings, ons ouers, dis hoe dit werk in die verskillende ordes van God se gesag wat hy bo ons gestel het. En dis hoe die Here my ook, wanneer ons uitgaan en beradings en bevryding doen, en veral met kinderwerk wat gemolesteer, verkrag of betas is, misbruik is, mishandel is hier buite, dan werk ons, dit help nie werk met die kind, jy moet met die ouers eerste werk, waar was daar nou molestasie en verkrachting se goeders is, maar so die Here my kom leer, dit gaan alles oor die gesag. Tot jy 18 jaar oud is, kan jy nie 'n kar gaan koop, jy kan nie 'n huis gaan koop nie, verstaan, jy kan nie drank gaan koop, en jy kan nog nie kar bestuur as jy nie 18 is, en dit is waar die gesag inkom. So ja, ek het gevoel, miskien sommer in hierdie leerstelling kan ek dit ook hierdie saak sommer uitsorteer, en vir baie mense wat miskien vra het, of wat dit bevraagteken het, net die antwoord gee, hoe die Heilige Gees, en jy kan dit natuurlik, as jy die stem van die Heilige Gees kan hoor, kan jy dit natuurlik met die Here staaf en bevestig. Dit is wat baie, baie belangrik is. Maar om terug te beweeg na ons leerstelling toe vanoggend, as jy sterf, as ons sterf, waar gaan jy heen? Jy weet, my liewe broer en suster, baie mense sê, nee man, jy gaan sommer stryd, as jy gesterf, die laaste asem, gaan jy sommer hemel toe. Hoor jy, nee, gelukkig hierdie persoon nou, hy het gesterf, maar gelukkig weet ons, hy is vandag op 'n baie beter plek, hy is in die hemel. En soos ek vir julle sê, baie mense praat, en hulle staaf en bevestig nie altyd alles met die Here nie, en ek wil graag hierdie geleentheid gebruik, nie om jou met stokke te slaan, of met klippe te gooi nie, maar om jou net te leer, en te seën met wysheid wat God vir my geleer het, in die 8,5 jaar, wat ons werk doen hier buitenkant. As ons lees, van 'n man met die naam Henog,
Jy kan ook in die apokryfe boeke kan jy gaan lees van Henog. Hy was in die 7de geslag na Adam was Henog en hy was byvoorbeeld siel, gees en vlees was hy deur God opgeneem hemel toe. Dis eintlik 'n verskriklike geestelike boek, 'n baie interessante boek. Die Openbaring van Henog, dis 'n apokryfe boek, is vir my fantasties en daar ook as jy daai boeke lees, die Openbaring van Henog, sal jy ook besef en weet dat alles hier buitekant oor gees gaan. God is gees, ons moet God in gees aanbid en dis waaroor alles gaan hier buite, gaan oor gees, nie vlees nie. Maar in elk geval, ons weet hoe's Henog siel, gees en vlees opgeneem in die hemel. En dan kyk ons na 'n man soos Moses ook. Moses het wel gesterwe en maar het nooit sy graf gevind nie. En op die einde van die dag lees ons in Matteus 17 vers 1 tot 8 hoe hy saam met Elia aan Jesus Christus en Petrus en Jakobus verskyn. Maar ons kom nou daar so, maar op die einde van die dag het nooit Moses sy graf gekry nie en ja, as ons kyk hoe hy nog opgeneem, glo ek in my gees en my hart is Moses ook op die einde van die dag siel, gees en vlees opgeneem en dan ook Elia, ons weet hoe is Elia in die hemel opgeneem, siel, gees en vlees. Maar ja, soos ek gesê het in Matteus 17 vers 1 tot 8, lees ons by die verheerliking op die berg, hoe Moses en Elia aan Jesus Christus verskyn het. Ek wil dit graag vanoggend met julle deel, Matteus 17 vers 1 tot 8, ek lees dit gou vir julle. 6 dae later het Jesus vir Petrus en Jakobus en sy broer Johannes saamgeneem, en hulle het op 'n hoë berg gebring waar hulle alleen was. Daar het sy voorkoms verander na geestelike liggaam. Daar het sy voorkoms voor hulle oë verander. Sy gesig het begin straal soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. Skielik het Moses en Elia aan hulle verskyn en met Jesus gepraat. Baie, baie belangrik. Toe sê Petrus vir Jesus, Here, dit is goed dat ons hier is. As u wil, sal ek hier 3 hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia. Terwyl hy nog praat, het 'n helder ligte wolk skielik sy skaduwee oor hulle gegooi en 'n stem uit die wolk het gesê, dit is my geliefde seun, oor wie ek my verheug, luister na hom. Toe sy disippels dit hoor, het hulle baie bang geword en op die grond neergeval. Maar Jesus het na hulle toe gekom, hulle aangeraak en gesê, staan op en moenie bang wees nie. Toe hulle opkyk, het hulle niemand gesien nie, net Jesus alleen. En weet jy wat, dit gee vir ons 'n voorsmaakie van hoe, van die tye wat kom. Verstaan jy, ons weet dat die dag, jy weet, wat die Here baie sterk op my hart druk vandag, is ons weet in die woord van God, is hy nog opgeneem, siel, gees en vlees. Ons weet 100% vir feit, dat Elia opgeneem is, siel, gees en vlees. Maar Moses het hulle net gesê begrawe, maar het nooit die graf gekry. En hier is vir my dieselfde op die einde van die dag, dat Elia en Moses aan Jesus en Petrus hulle verskyn. Wat vir my sê, dat onthou net, dat in die Ou Testament het Jesus van sekere sterk gesalfdes gebruik gemaak, soos Jeremia en Joshua en David hulle. En op die einde van die dag, die Here kan enige iets doen. Hoekom? Want hy is God, niks is vir hom onmoontlik nie. Maar wat die Here vandag op my hart druk om met julle te deel, is baie belangrik dat as jy sterf, of jy 'n kind is, en of jy 'n middeljarige man of vrou is, of jy 'n jong seun of dogter, of jy in jou geseënde jare is, wat jy al 'n ou oom of 'n ou tannie is, as jy sterf, gaan jy nie direk hemel toe nie, jy gaan ook nie direk hel toe nie, jy gaan na die doderyk toe, baie belangrik, en ek het dit ook so in my ervaring, in die berading en bevrydingssessies, die werk wat ons doen hier buite, kan ek dit 100% staaf en bevestig, en ek vat natuurlik verantwoordelikheid, wat ek vandag op die tafel gesit het, as jy sterf, gaan jy na die doderyk toe, nou, daar sal ons wees, in die doderyk, tot die dag wanneer Jesus Christus weer afkom, en die wederkom, waar die trompet blaas, en Jesus Christus kom af, nou, as ons klaar hemel toe gaan, dink vir jouself vandag, dit is hoekom ek hierdie leerstelling maak, as ons klaar hemel toe gaan, of klaar hel toe gaan, as ons laaste asem tydelik nou op hierdie oomblik uitblaas, as ons klaar hemel toe gaan, ons gaan klaar hel toe, hoekom moet Jesus Christus dan afkom vir die finale oordeel? Verstaan, wat is die rede nou? Hoekom moet hy dan afkom? Verstaan, dit is eintlik common sense. Hoekom moet Jesus afkom as al hierdie oordeels en al die dinge klaar plaasvind wat jy hel toe gaan en jy hemel toe? Verstaan, as jy uitsterf. Verstaan, dan is die Bybel mos 'n leen en Jesus het nie die waarheid gepraat toe hy geprofeteer het in Matteus 24 en 25 en al die ander evangelie boeke hoe die eindtye sal lyk. Verstaan jy, op die einde van die dag wanneer die trompet blaas en Jesus Christus kom af,
sal ons in ons geestelike liggame voor Jesus Christus verskyn en 'n rekenskap gee van ons doen en late, en dan sal die gesalfde, die geroeptes, die skape van die bokke geskei word, en sal God se kinders opgeneem word, en hulle sal skitter soos die son in die hemel. Vertaai, en die res sal in die hel ingegooi word. Dit sal 'n gewenende geknar van tande wees, en ons weet Jesus Christus was nie 'n leenaar nie. En dis hoekom dit vir my so belangrik dat ons sal besef en weet hoe ons praat, en dat ons sal besef en weet dat daar's 'n doel en 'n rede hoekom Jesus sekere dinge gesê het, en jy moet kan weet waarvan jy praat, anders te mislei jy mense, en dit is nie deur dwaasheid nie, dit is net deur die ingewing van die moment, praat ons maar so, omdat ons op daai stadium seer het oor geliefde wat die tydelike met die ewigheid verruil, maar die Here sê dat die dooies begrawe, volg jy my. Verstaan jy, ons dien 'n lewendige almagtige Heilige God. Ons moet eintlik bly wees as iemand wat die Here geken het, 'n verhouding met God gehad het, wanneer hy op die einde van die dag die tydelike met die ewigheid verruil, want dan is hy, ons weet waar gaan hy op die einde van die dag heen gaan. Dan moet ons opgewonde word, maar ou moet net die Here vertrou, dat sy perfekte wil in tyd natuurlik sal geskied, en elkeen van ons sal lewe. So dit is baie belangrik dat die Here dit sterk op my hart druk vandag, dat ons gaan nie direk hemel toe nie, ons gaan nie direk hel toe nie, ons gaan na die doderyk toe nie. Die dag van die trompet blaas en Jesus Christus kom af, sal die oordeel plaasvind, en die wat na die hemel toe gaan, sal opgeneem word hemel toe, en die wat in die hel moet ingewerp word, so die kaf van die koningskei, die bokke en die skape, so sal haar gewenende geknar van tande wees. En ons weet, Jesus Christus is nie 'n leenaar. Hy het nergens in die Bybel leens gepraat nie. En dis belangrik dat ek vandag dit wat op my hart druk ook met jou deel. Jy gaan nie jou lewe, dis vir die Here so belangrik dat ek vanoggend my leerstelling afsluit met dit wat ek nou vir jou sê. Luister baie baie mooi. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak. Hoor jy wat ek vanaf wil sê? So waar begin dit? Dit begin by vandag. Die Here kan jou vandag kom haal, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar, en of jy jou kruis 10 tree nog dra, en of jy dit 1000 tree, of nog 10.000, of 100.000 tree, jy moet jou kruis kan dra, want as jy daai kruis nie kan dra nie, gaan daai kruis jou verpletter. En dit is ook om jou geloof, jy kan net in die hemel kom deur een weg, waarheid en lewe, in sy naam is Jesus Christus. Al hierdie ander gelowe, baie mense is bang om daaroor te praat, mense kruip weg van die realiteit, van die werklikheid, maar ek sê vandag vir jou, daar's een naam, en dis Jesus Christus, en maak nie saak wat die naam in Hebreeus beteken, of in Engels, God kyk wat in jou hart aangaan. God het in elk geval elke taal, elke persoon op hierdie aarde geskaap, en baie mense word toesaai met, weet jy wat, dit is Yeshua, verstaan jy, dit is nie Jesus Christus, jy is 'n valse Christus, jy is besig met 'n valse Jesus. Ek sê vandag vir jou, God kyk wat in jou hart aangaan, en God het al die tale van hierdie wêreld gemaak, of het Noord-Soeto is, of het Duits is, of het Engels, of Afrikaans is, of het Hebreeus is, of het Grieks is, ons God het alles en almal geskaap, en ek hou my nie besig met 'n klomp toesvrae en mense wat wil beklei en stry oor nonsens nie. Dit gaan oor, ek aanbid Jesus Christus, die Seun van die Allerheilige God, wat uit die Maagd Maria gebore, wat in elk geval die grootste wonderwerk is, wat daar ooit sal wees. Die Seun van God, die Messias, die Christus, Immanuel God by ons, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het in die hemel, en hy sit aan die regterhand van God, ons almagtige Vader, hy wat onverdeelde trou eis van elke van ons, hy is 'n jaloerse God, en ek kan vandaar vir jy sê, jy gaan nie die hemel sien, terwyl jy in satanisme vasgevang, terwyl jy in ander gelowe vasgevang, daar is een weg waarheid in lewe, en sy naam is Jesus Christus, en dit is baie belangrik, dat ons dit erken, dat ons daarvoor staan en opstaan, en nie skaam wees om ons woorde te spreek, en op te staan vir die koninkryk van God, maar ja, baie belangrik, die Here bring hierdie boodskap, wat ek afsluit vandag, met jy gaan nie jou lewe, na die dood kan regmaak, en die Here gee vir my Lukas 16, vers 19 tot 31, wat hy graag wil hê, ek moet weer eens vanoggend op hierdie dag met julle deel. Luister baie mooi, ek lees dit vir julle. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra het en elke dag feestelik en weelderig gelewe het. Hoe baie van ons lewe so? Ons lewe net vir onsself, die mooiste karre, mooiste huise, mooiste pakke klere, mooiste juwele, die beste kos, die meeste kos, is net bosplaas en strandhuise en groot polisse en rykdom en mooi bote. Jy weet mos hoe lewe hierdie ryk mense. Luister, die Jesus Christus het sê, een ryk mens sal baie moeilik in die hemel kom. Luister mooi na hierdie gelykenis. Dis nie
Dis nie 'n son om geld te hê, dit is hoe jy dit hanteer en dat jy gierigheid is 'n afgod, dat jy altyd dankbaar sal wees, maar ook jou hande en jou voete sal gebruik om 'n verskil te maak. Hier is soveel nood hier buite, weeskinder, weduwees, ouer tuise wat jou hulp nodig het en jy kan 'n verskil in hulle lewens bring. Jy kan 'n verskil in jou kerk bring. Jy kan 'n absolute groot verskil maak in die geestelike roeping en werk van die Here. En as ek wil sê, luister mooi na hierdie leerstelling, na hierdie skrif. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra, so hy het net gelewe in elk geval vir homself. En elke dag vleeslik en feestelik en weelderig geleef het. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafels te ete sou kry. Hy was oortrek van sore, so hy was nog siek ook. En selfs die honde daaraan kom lek. Weet jy hoe laag moet jy wees as 'n hond jou lek en jy siek daar, jy vol sore en die honde lek jou. Toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe in die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus langs hom en hy roep, Vader Abraham, ontferm U oor my. Stuur tog vir Lazarus dat hy net die punt van sy vinger in water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê, my kind, onthou dat jy in jou leeftyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegste. Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig. En buitendien is daar 'n groot kloof tussen ons en julle. Sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle toe, nie kan nie. En die wat daar is, ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek U dan Vader, stuur hom tog na my pa se huis toe. Stuur hom na my boeties, my sissies toe, stuur hom na my pa en my ma toe, stuur hom na my familie toe, stuur hom na my landsgenote toe, wit, bruin en swart, stuur hom na Suid-Afrika toe, stuur hom na die wêreld toe. Ek smeek U dan Vader, stuur hom tog na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers, dat hy hulle dringend gaan waarskie, so dat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê vir hom, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. Hy antwoord echter, nee vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle bekeer. Hoor wat sê Abraham, maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word, al sou iemand uit die dood opstaan. En ek wil vandag vir jou sê, hierdie skrif, dra baie naby aan my hart, en ek besef en ek weet, daar is nie omdraai kans nie, soek allereerst die koninkryk van God, maak seker jy ken God, jy sien my liewe broer en sister, as jy kyk na jou lewe, na al die seer hier buite, en hartseer, en wraak, en haat, en onvergewensindheid, en liefdeloosheid, as jy sien hoe gaan dit hier buite kan, dan kyk jy na 'n samelewing, jy kyk na 'n gemeenskap, wat hulle eers alles wil hê, en dan wil hulle die koninkryk van God gaan opsoek. Weet jy hoe seer, hoe moeilik maak hulle lewe vir hulle self, omdat hulle eers alles wil hê, wat hierdie wêreld bied, en dan, as alles nou uit mekaar is val, het jy nou lekker gejol en rondgehoer, en alles verkeerd gedoen wat jy moontlik kan, dan besef jy, o Vader, die keuse wat ek nou gemaak, en sê die keuse wat die, ek gryp nou na die hand van God, ek draai terug na die Here en ongelukkig het ons soos donkies geword, dat ons al ewig ons koppe wil teen pale stamp. Ons wil nie na ons ouers luister nie, ons wil nie na ons pa's en ma's luister, ons wil nie na mekaar luister, ons wil nie na die Here luister, ons wil nie na die Bybel luister nie. Ons wil eers soos 'n klomp donkies teen pale vasstap, dan word ons wakker. En dis hoekom die wêreld lyk soos, dis hoekom daar soveel hartseer is, soveel misdaad, soveel geweld, soveel families en huwelike wat uit mekaar het geruk en gepluk word. En ek wil vandag vir jou sê, jy weet wat, ons moet daai Bybel getrou gehoorsaam, ons moet ons ouers kan gehoorsaam, ons moet mekaar respekteer as Christen kinders van God, en ons moet ligdraers kan wees van God se koninkryk. Hier is soveel seer en nait hier buite, soveel mense wat Jesus Christus nie ken nie, en partykeer hou ons onsself besig wat ons mekaar beklei, Christene mekaar beklei. Maar dit is ook skriftuurlik, omdat die Here ook vir ons kom leer het met die gelykenis van die saaier in Matteus 13, van die verskillende Christene wat daar sal wees, wat die saad gesaai word, en vertaai hoe die saad weggesteel word, en hoe die bekommernisse van die lewe, en wêreldse bekommernisse, daai saad, daai bekommernisse, daai saad wegsteel uit jou hart uit, daar die Here ook vir my geleer, dat nie almal is geestelik oop nie, nie almal sal die geestelike aspekte verstaan nie,
En die duivel is baie listig. Maar hierdie boodskap bring ek vandag vir jou, om vir jou sekerheid, met sekerheid te kan sê, en ek vat volle verantwoordelikheid wat ek vandag op die tafel vir elkeen van julle sit, dat ons gaan doderyk toe, en op die einde van die dag van die trompet blaas, Jesus kom af, sal ons in ons geestelike lichaam voor die Here verskyn, die wat nog lewe sal, die wat reeds gesterf het, glad nie voor wees nie, maar daai dag sal het 'n geween en 'n geknerf van tande wees. Want baie mense wil God dien soos dit hulle pas, hulle wil compromise, hulle wil swaai en draai in die Bybel soos dit hulle pas. En as kinder van die Here hulle vermaan en optreen uit die Bybel uit tig regwyse vermaan, dan oordeel ons en ons dink ons is God. Ek sê altyd, hoe weet baie mense sê jy oordeel, jy weet hoe gaan hulle aan, dan sê ek vir hulle, hoe kan ek oordeel as ek uit die Bybel uit praat? Om vir my te sê, ek oordeel, is net so goed, jy sê vir God in sy gesig, hy oordeel, want ek praat wat uit die Bybel uitkom, dis God wat sê, sekere mense wat sekere sondes doen, sal die koninkryk van God nie sien nie, dis nie ek wat dit sê nie, ek is maar net 'n boodskapper, 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, en ek praat omdat ek lief is, omdat ek omgee, omdat ek jou saam in die hemel wil hê, maar baie mense sal dit nie wil hoor nie, vertel, hulle sal vir hulle geestelike leiers aanstel, wat sal praat, wat die ore streel, wat die ore wil hoor, en ek wil vandag vir jou sê, dat, is jy kuns, om saam in die stroom water te swem, is jy kuns om daar teen op te swem, te sê, weet jy wat, my Bybel, my God sê vir my, my Vader in die hemel, sê vir my, dis verkeerd, en ek het miskien een fout gemaakt, of ek het swakheid gehad, maar daar is genade vir my, wat enige sonde vergewe, behalwe as ek die Heilige Gees laster, maar dit stop hier, ek draai my lewe om, en ek sorg dat God op die troonstoel van my hart sit, en ek lewe elke dag of het my laaste is, dit is die grootste probleem, kyk die tye met Noach, kyk die tye met Lot, Sodom en Gomorra, hoe die mense gelewe, hulle worry nie oor die dag van môre nie, die dag toe die water begin spoel, of toe die vuur afkom en brand, toe wil die mense begin hardloop in hulle lewens reg kry, toe is dit te laat, en dit wat ek al vandag vir jou sê, sorg dat jou lewe reg is, en as die Here jou geseën het met baie, en jy is finansieel baie sterk, maak een verskil hier buiten, maak een verskil, jy het het, God sien jou met baie, om een verskil te kan maak, by weeskinders en wedewees, en ouwe thuis, en in ons kerk, ons het mekaar nodig, dis skriftuurlik, jy kan nie net vir jouself lewe, en alles opberg vir jouself, wat gaan jy vir die Here op die einde van die dag sê, maar die lekkerste lekker, as jy kan uitgaan, een verskil te kan maak, en die Here in die oog kyk, en sê, Here, ek het omgegee, ek het probeer een verskil maak, ek het my hande voete vouw gemaak vir jou koninkryk, en dit kan niks en niemand van jou wegneem nie. Ek dank julle vir die voorreg om hierdie woord ook, hierdie kort leerstelling vanoggend met julle te kan deel, so dat julle weet, en die wat wel die stem van die Heilige Gees kan hoor, kan vanoggend my woorde, kan hierdie leerstelling natuurlik met die stem van die Heilige Gees gaan staaf en bevestig, dat daar is 'n doel en 'n rede, hoekom God het my laat maak, want daar is baie mense wat vraag, baie mense wat hierdie goed nie verstaan, en mense wat allerhande dwaase uitsprake hier buite maak, en niks met die Here staaf en bevestig nie, mense wat in baie gevalle geestelik dood is, of wat Satan kom het in hulle stem, hulle seëning, hulle beloftes kom wegsteel het, en hulle doen niks daaromtrent, dis die ergste van alles, hulle kan net so wel, een klip in die tuin het al die klip al was, en hulle sitkamer sit, en die klip aanbid en dien, want die klip praat nie terug met jou nie, verstaan jy, dis een dooie godsdien, ek weet hoe lewe jy so, wat jy geen verhouding met die Here het nie, en dis my hart vir jou vandag, dat jy rarig die handbreek sal optrek in jou lewe, en uit sal gaan om een verskil, om die Here se aangezicht te soek, wat God weet wat in jou gees en jou hart aangaan, dit gaan oor wat hier binnen, of jy die hongerte in jou lewe het, om een suiwerheid en heiligheid voor die Here te kan lewe, ander vrou vraag my nou die dag, Koert, as ek nog die bevryding ontvang het nie, kan ek nog steeds die stem van die Heilige Gees ontvang en hoor. Ek sê, ja, natuurlijk, want vir die Here is niks onmoontlik nie. God kan enig iets doen, want hy is God. Op die einde van die dag, jy wil nie met blokkasies en allerhande gewigte en laste op jou skouers rondloop van bloedlynvloeke en foute wat jy gemaak. Jy wil al Satan se geestelike regte oor jou lewe gebreek hê in Jesus Christus se naam. En jy wil die pad kan stap, as jou pad moeilik is, wat die kruis moeilik is wat jy dra, en dis vol beproewings en verdrukking, wil jy tenminste weet, dis die Here wat sekere goed toestaan en toelaat in jou lewe, dis die Satan wat geestelike regte in jou lewe het, en daar in die troonkamer allerhande regte opeis vir God, om jou te deurboor, en die lewe vir jou ondraaglik te maak, en dis hoekom ek altyd sê, julle sal altyd hoor ek sê, God kan jou nie beskerm, as jy buiten die riglyne en bepalings van sy woord lewe nie,
God kan jou nie beskerm as jy buiten jou gesag autoriteit optree, wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. Sorg dat jou lewe reg is, sorg dat jy jou kruis dra met vuur en passie in jou gees en jou hart. En onthou net vandag een ding, God se perfekte wil en tyd sal in jou lewe geskied. Dat baie kere wat mense bevryding wel ontvang het, 5% van die mense wat nie dadelik God se stem kan hoor nie, maar daar is 'n doel en 'n rede, want jy moet onthou, soos jy geestelik geopen word, is dit nie net die Heilige Gees wat met jou kan praat en woord gee, die duiwel gaan ook kom, verstaan jy, om jou die mekaar, om valse saad in jou hart te probeer saai, en jy moet reg kan onderskei, maar die Here weet ook wanneer sy perfekte wil en tyd vir jou reg is, en jy moet kan walk the talk, jy moet in geloof die pad kan stap, of God met jou praat, of hy nooit weer met jou praat nie, jy moet die Bybel kan gehoorsaam, dis jou fundament, riglyn, kompas, dis die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, en moet die hele tyd staan op die belofte, as Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang, en een van die beloftes is, my skape sal die herder se stem kan hoor, dis absoluut, absoluut waar, staan op die beloftes, eis dit terug in Jesus Christus, al my Here, mag u perfekte wil oor hierdie saak geskied, nie Koert se wil nie, nie my wil nie, nie Satan se wil, geen ander mense wil nie, mag u wil en u wil alleen geskied in Jesus Christus, al dis 'n belofte in die woord, my skape sal die herder se stem kan hoor, en dan ook natuurlijk 1 Samuel 12 vers 14 en 15, wat ook oor die stem van God gaan. My liewe broer en suster, 'n baie, baie mooi geseënde dag, mag die vrede van God oor julle lewens spoel, mag die Here julle oprig, julle versterk, mag hy die proppe uit julle ore uitdruk, die skille van julle oë af laat val, mag hy die harte van julle ontvanklik maak, en julle oortuig deur die krag van die Heilige Gees om te bekeer tot Jesus, julle sondes te erken, te belyn daarvan af, te distansieer en julle bekering te bewys met dade wat by julle bekering pas. Gaan dan uit, sê die Here, sê die woord van God en sondig nie weer nie. Onthou Jakobus 2 vers 14 tot 26, geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof, baie belangrik, 'n liggaam sonder asem is dood, soos jou geloof sonder die dade ook dood, dis wat die Bybel ons leer, in Jakobus 2 vers 26, en natuurlik, wat jy saai, sal jy maai, wie op die akker van die sonnige natuur saai, sal die dood in die verderf oes, maar wie op die akker van die Heilige Gees saai, sal genade ontvang in die Koninkryk van God oes, en dit wat ek wil vandag vir sê, sorg dat jou lewe reg is, soek die aangesig van die Here op, staan op vir Jesus, stand up for Jesus, die bevryding is elke dag op Facebook beskikbaar, as jy in staan op vir Jesus, stand up for Jesus, se blad opgaan in Facebook, dadelik is die eerste gedeelte daar soos 'n link, wat jou vat na staan op vir Jesus, se bevrydingsblad, stap vir stap, en daar kan jy die kanale deurwerk, stapie vir stapie, dit nie afjaag nie, en die Here vertrou dat die Here se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Ek dank die Here vir die voorreg om ook hierdie woord vandag met jou te breek. Mag God se seën oor julle wees. Vrede en dankie vir die voorreg. Vir my absolute eer en voorreg om hierdie woord te spreek. Aan God kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.